veiling sonder grense. Right, so ons kap nou maar sommer hierdie ene vandag. Ons begin om sommer met die screen share. En daar is ons nou eers live. Welkom hier by Farmspace, kwaliteit tracker en implement veiling sonder grense. Right, ons kap gou hier so 'n bietjie deur die dinge, kyk gou hoe lyk dit op meerkat en so voort. Laat ons precies vir julle kan 'n bietjie terugvoer gee oor hoe die dinge staan op hierdie stadium. So kom ons kyk sommer so 'n bietjie op die eerste lotte. So ons het al 605,000 bid hierso op lot 1. En daar kan julle sien hy het 'n rooi kortjie by. Dit was ook al koper 421 is, hy is nog 'n bietjie ver van hom af. Nou kom ons gaan 'n bietjie in die lys af, dan kyk ons. Daar kan julle sien lot 2C, dan maak 725 op, daar is 320 en 88. Nou is dit al twee botte op hierdie ouetjie. 3 actually. JD is daar vran en weet JD, hulle is besig om mekaar te roer hierso aan hierdie kant. En op hierdie selle met hierdie, as jy kyk na hierdie kunsmisstrooier, so hier is hulle 'n bietjie aksie. Tussen Wynand en Gert en Wintersvry, roer hulle. Selle met die tapkar. Tapkar is al op 220,000 en nou staan ons op die John Deere op 3.8. Ja, so die ding is, die goedjies begin loop, die ouens is besig om te B en te keer en te gaan. Ek wil julle net hier gaan vinnig wys. Ek wonder waar is hy wel globaler, want ek het hom net nou gesien. Soos julle kan sien, is meer as genoeg goed waarna jy kan kyk en jy kan rarig, as jy 'n stukkie toerusting kort, behoort jy om definitief hierso te kry. Want hy het actually al oor aan jy gegaan, nie daai ene nie. Interessant ook, julle sal sien ons het van hierdie horsplanters, daar is 'n volle 7 van hierdie goed op. Is op hierdie stadium 96 cm, maar hulle sal vir jou maak soos wat jy hem dan wil hê op die einde van die dag. So jy hoef nie daaroor bekommer te wees nie. Hy is op 72 en daar was een van hierdie implemente wat ek geklik het, sorry, is te baie. Daar was een van hulle wat ek geklik het wat actually al geel geraak het, wat vir my baie baie cool was. Misschien akkuraat, ons kom nou nader in die reserveprys op hom. So, kort en die lang van die story is, ons is daarom al op een redelike, ek denk het was hierdie, wat was het, ons bestrooi, het is nou net hier gewees. Ons is al op een goeie som vir die tyd. Ek dink ons staan al op 'n redelike klomp kopers wat ingeskryf het. So all in all, dit beloof om 'n regtig goeie veiling te wees. Onthou, ons gaan live gaan donderdag die 5 of ja, donderdag die 24ste om 5:00 gaan ons live en dan gaan ons vir julle hierdie hele ding uit die studio uitbring. Ek en Janu sal vir julle presies verduidelik wat daar in die gou is en hoe die ding